Ons lees die oordeenking vir 29 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir oggend is Van alle kante. Ons teksvers kom uit Psalm 139 vers 5 en 6. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my. Dit is te hoog vir my begrip. Dawid, wat dikwels in die donkerste grotte en diepste bergskuilings vir sy vyand moes wegkruip, skryf in hierdie aangrypende Psalm: Here, U sien dwars deur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Dawid, die meester wegkruiper, die een persoon wat die kuns vervolmaak het om by sy omgewing in te smelt en jarelank daarmee kon volhou, besef, ek kan nie vir God wegkruip nie. Hy sien elke tree van my. Sy oë volg my oral waar ek gaan, bedags en snags. Dawid vlug sy lewe lank van mense wat hom fisies kwaad wil aandoen. Dit moes vir hom 'n oorweldigende gewaarwording gewees het dat God se beskutting nie bloot liggaamlike beskerming is nie. Nee, dis volledig. God neem as ware sy intrek by Dawid. Hy neem hom in besit, geheel en al, liggaam, siel en gees. En Dawid, die bobaas kamoufleerder, roep uit: Here, U sien dwars deur my. U ken my. In die dae voor Sonaars skryf Dawid op aangrypende wyse hoe die Here hom aan mekaar geweef het in die skoot van sy moeder. Hoe hy elke beentjie gevorm het en hom kon sien toe hy nog ongebore was. Dit is nie die werk van 'n mens nie. Dit is te hoog vir ons begrip. Dit laat 'n mens in heilige verwondering stil staan. Dit laat ons vas en seker weet. Op hierdie God en op hom alleen kan ons staat maak vir hulp en beskerming. Here, U sien dwars deur my. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.